Smaak die Bybel oop by Jakobus hoofstuk 4. Jakobus, een van die algemene briewe, wat dit doel het om op 'n algemene wyse die kerk van Jesus Christus te versterk. Jakobus word baie keer ook gesien In die lig van boeke in die Ou Testament so Spreuke, Prediker en die Psalms wat as wysheidsliteratuur bekend staan, in wysheid beteken, soos die Spreker dit duidelik stel, die wysheid is om God te ken. Die kennis van God is ware wysheid. En daarom is die fokus van Jakobus ook ons fokus op die Here en op die Here wat voorsien, die Here wat ons lei, ken ons God. In Jakobus is baie prakties geskrywe. Dit gaan oor dade. Jakobus gebruik in hoofstuk 2 en besonder daardie voorbeeld wys my wat jy doen en ek sal vir jou sê wat jy glo. Dis uittreksels uit hierdie besonderse brief wat die Christelike kerk moet voed en versterk om ook op 'n praktiese wyse die geloof uit te leef. Ons gaan net enkele verse in hoofstuk 4 vanoggend saam lees. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, U woord is oop. Ons is gereed om dit te lees. Ons is in U vergadering, Here. U het om reeds geopen. Ons kon U loof en prys en dank. Ons kon U wet aanhoor skon vir u verontmoedig. Here ons is gereed om te hoor wat u vir ons wil sê vandag. Dit is vir ons belangrik here dat ons opnuut aan u verbind kan word. As die enigste ware agtige God wat aanbid kan word, is u woord vir ons kosbaar. En daar's nie plek of tyd vir enigiets anders nie. En daarom is ons gebed Spreek Here. Neem alles weg wat skeiding maak tussen ons en u. Verlig en verhelder ons verstand om u woord alleen te kan hoor. Laat u woord ons lei. Laat u woord ons bewaar. Laat dit ook vir ons kinders vandag wees woord van God en woord uit God laat u wil geskied o Here in Jesus naam. Amen. Ons gaan die twee gedeelte van hierdie hoofstuk saam lees en dit is vanaf vers 13. Die hoofstuk begin met 'n bestraffende woord, 'n baie harde woord wat gerig word tot die gemeente wat hierdie brief moet lees. Jy sal lees as jy dit doen dat dit gaan oor 'n ingesteldheid van eie geregtigheid wat leef onder die gemeentes. Harde woorde soos vers 2, jyle begeer, jyle het nie. Jyle pleeg moord is naat ywerig, jyle kan niks verkry nie. Jyle veg en maak oorlog, jyle het nie omdat jy hulle nie bid nie. Raas woorde, beklei woorde. Ons gaan nou lees van vers 13 wat volg op hierdie harde gedeelte wat reeds begin het. Kom nou julle wat sê vandag of môre sal ons na die en die stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak. Julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Want hoe danig is julle lewe? Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. In plaas dat julle sê, as die Here wil en ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Maar nou roem julle in jul grootpratery. Al sulke roem is verkeerd. Wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. Kom nou julle wat sê vandag of môre sal ons na die en die stad gaan. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. 'n Nuwe jaar het begin vir almal. Ons is waarskynlik ver genoeg in om te sê 'n nuwejaarsvoornuwe is dan al by die deur uit want dit hou gewoonlik so 5 na 7 dae voordat realiteite mens begin tref en ons nie meer in daai euforie is, sarie vreeslike blydskap en oormoedigheid om nuwe dinge aan te pak en wat partykeer net te veel is om te doen nie. Dit is baie keer die doodsteek van 'n nuwe jaars voorneme. Dit is so radikaal anders as wat ek al reeds begin doen het. Daarom sê ons graag vir mense maak jou doel wite 'n bietjie meer haalbaar sodat ons dit wel kan bereik. En daarom is 'n nuwe jaar gevul met beplanning. Ons kinders kan vir ons sê hoe die skole ons beplanning vir ons uitgedruk hierdie afgelope week. Ek seker u het almal die beplanning vir die kwartaal gekry. U weet wanneer die atletiek is. U weet wanneer die volgende sportbijeenkomste is. U weet wanneer gaan die swem, u weet wanneer gaan die perdry, u weet wanneer die wat gaan doen. Want almal het al die bijeenkomste gereed is die rekeners se krak. Ons weet die kwartaal gaan besig wees. Niemand wonder daaroor nie. Kyk maar na die ouers. Hulle het alles gereed vir volgende week en hulle is klaarmeeg na 1 week, wat nie eers 'n volle week was nie. Ons weet dit. Was baie uitdagings of ons kinders nog op die kleuterskool is en op die laerskool is en op die hoërskool is. Dit maak nie saak waar hulle is nie. Ons weet die datums is reeds gereed. Ons wat nou nie so baie datums met dophou nie. Ons het al klaar die nuwe jaar begin ervaar en dit lyk my baie soos die ou. Ons mis al hierdie dinge wat die skole so besig maak. Want ons het nie meer daardie uitdagings nie. Ons lewe is heeltemal normaal. Ek het aangegaan met my werk, sou sommer gesê en dis maar besig of dis te stil, ons soek meer besigheid. Mense het nie geld om te koop nie. Die jaar het swaar gedraai. Dit lyk is iemand nou die een dag sê het of Januarie 60 dae gaan hê. Wanneer sal mense weer geld hê? Jy sien ons is dus in 'n nuwe jaar maklik gekoppel aan die dae, aan die ure, aan die plekke. Want dis hoe dit lyk. Ons kinders weet dit. Ons ouers weet dit. Oumas en oupas wat die voorreg het om saam met alle kinders en kleinkinders te werk. Weet dit, ons ry baie rond en ons gaan baie dingetjies doen. Ons gaan saam werk en ons gaan dit saam doen. Heerlik om die opwinding van 'n nuwe jaar te beleef. Vir die gemeente wat die brief van Jakobus ontvang, is tyd 'n faktor want dit gaan as jy na hoofstuk 4 se begin kyk, sal jy agterkom. Dit gaan oor die sakemanne. Dit gaan oor die besigheidseienaars. Dit gaan oor die mense wat weet ek moet reis. Ek moet gaan geld maak. Ek moet aan die gang bly. En jy kan vandag vir my sê, maar ja, dis hoe dit werk. Dit is so dit werk. Sê vir 'n besigheid vandag vra, hoe gaan jy in die lewe bly? En vir hou hoeveel alternatiewe plan het jy al gemaak om in die lewe te bly? Dan is daar al baie planne gemaak want soos ons weer raak dit ekonomies al hoe moeiliker. So besigheid moet wakker wees om die volgende fase van moeilike ekonomiese omstandighede te hanteer. Ons moet ons eie besighede en die gang waar ons moet mense se salarisse bly betaal. Ons moet dis weet wat gaan ons doen. En daarom is dit nie vreemd nie. As iemand sê wat vers 13 sê, kom nou julle wat sê vandag of môre sal ons na Die en daardie stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak. Op 'n algemene vlak kan daar nie foute mee wees nie. Kom nou julle, kom span, kom besigheid. Kom ouers van die skole, laat ons saam staan hierdie projekkie afhandel, hierdie fondsenwerving doen dat die skool kan oop bly. Niks niets nie. Beplanning, jaarbeplanning, fondsenwerving beplanning. Dit lyk so. Want daar moet geld gemaak word om in die lewe te bly. Daar is te min geld in omloop. En dinge moet betaal word, want dit word net al hoe duurder. Maar waarom is dit 'n probleem? Waarom is dit 'n probleem vir jou vir Jakobus? En natuurlik, hy wat skryf as dienskneg van Christus, dis nie sy boodskap nie. Dis Christus se boodskap vir die kerk van Jesus Christus. Waarom moet ons nie sê Kom nou vandag of môre gaan ons daarheen of daarheen. Kyk na die waarskuwings wat vroeër gegee is. Vers 1 praat van selfe hoofstuk hoofstuk 4. Waarvandaan kom oorloop en vegterye onder julle? Kom hulle nie hiervandaan van julle welluste en julle ledere stryd wat in julle ledere stryd voer nie? dat julle stryd voer onder mekaar. Eerste Joodse gemeente is. Julle begeer, julle het nie. Julle pleeg moord, julle is naaiwerig. Julle kan niks verkry nie. Julle veg, maak oorlog en julle het nie want julle bid nie. Wat sê die Here deur sy dienskneg Jakobus? Hy sê vir die gemeente: Julle is so besig met alles Maar julle verbintenis met die eintlike rede waarom jy bestaan is weg. Julle kerk. Maar julle bid nie. Julle is veronderstel om Christene te wees, die draers van die naam van Jesus Christus in 'n wêreld maar julle bid nie. Julle is besig met alles maar nie met julle God nie. Julle dis 'n verhouding tot alles maar nie tot die Here nie. En dis waar die diepte van hierdie hoofstuk in vandaan kom. Is julle verwyderheid van julle geloof met julle wêreld. Dit sou kom dat dit 'n krisis is. Wat jy beplan jou sakereis sonder die Here. Jy beplan jou toekomstige aksies sonder die Here. Jy wil alles doen uit jou eie. Asof die Here nie bestaan nie. Daar lê die krisis. Hoeveel dae het ons oor om te leef? Is dit is 'n vraag wat ek net vir 'n bejaarde moet vra. 'n Fisieke een wat swaar kry in hulle gesondheid. Mag ek dit vir 'n jong mens vra? Hoe ver dink jy nog oor om te leef? Uh, ek weet dom nie Domnie, maar ek moet eers daardie atletiekbyeenkomste bywoon. Ek sal graag hê as my my Vrydag klere wil hê. Ek sal nasionale byeenkomste wil gaan. Ek sal nasionaal wil deelneem. Uh, ek dink ek 'n bietjie wag voor ek daai vraag kan antwoord. want ons fokus in ons wêreld en u het dit al lankal ontvang, ek het dit lankal ontvang dat selfvertroue selfbeeld fokus op jou en op niemand anders. Wanneer jy gelukkig is, is die wêreld reg. Dit gaan nie oor iemand anders nie. En na mate die jare verbygestap het, het die individu nog meer belangrik geword. Dit gaan nog minder oor die ander. Dit gaan nog meer oor jou. Maar waar kry jy jou asem? sê die teks. Julie vers 14 wat nie eers weet wat môre sal gebeur nie. Maar Domnie, die skool sê ons begin môre 7uur. Regtig? Glo dit. Is elke week so nê? Ja. Kan nou een stap met CV en innie, want kan na die saal opening wees en ons sal aangaan met die skooldag. Maar ons sal eers atletiek hê eers. Ons sal beplanning doen. Dis hoe dit werk. Die gesindheid van die samelewing is gedrewe deur die wat die hardste skree. Ons nuwe samelewing soos u en ek dit leer ken. Hy wat die hardste skree, kry die meeste tyd. Hy wie die hardste skree gaan waarskynlik die meeste geld maak. Daarom is bemarking so aggressief. Van besighede en sake. TV, radio, maak nie saak waar jy luister nie, want hy wie die hardste skree sal dalk die transaksie kry. Skole sê dis die program kom en jy moet daarvan deel wees. Ouers, jy moet daar deel wees. Daarom is jy daar vir jou kind en vir die behoud van jou skool. Want dis ons uitgangspunt. Dit is belangrik om die st strukture daar te hou wat ons kinders opbou en ons kinders versterk. Dis krities. Me vra jieself die vrae af, hoekom haal ons amper nie Oktober maand in die jaar nie? Vra hierdie vrae af, ouers, oumas, oupas, kyk bietjie na julle kinders en kleinkinders. Waarmee die lewe gevul geraak. Kyk bietjie na wat ons ingestel het. Julle wat nie eens weet sê vers 14 wat môre sal gebeur nie. Ons beplan dis die jaar, ons voer die jaar uit, ons word gedryf na die volgende datum. Wat môre is dit, oor môre is dat, die dag daarna is dit, volgende week is dat. Datums reël ons lewe. En wie tyd om te gaan stil staan? Maar hulle wat seker genoeg is, moet bly lê. Hulle wat nie meer kan loop nie, moet bly sit. En hulle wie nie die brandstof kan bekostig nie, sal nie so ver ry nie. Maar dis waar ons staan. Die lewe is nie in ons hande nie. Die lewe is nie in ons hande nie. En dis die fokuspunt van hierdie gedeelte. Die selfvertroue van die samelewing gaan geknou word. Die selfvertroue van alles. Die selfvertroue van alles sal geknou word. Want as die Here die dag toelaat, sal dit gebeur. As die Here die dag nie toelaat nie, sal jy nie verder leef nie Julle lewe is maar soos 'n damp, 'n damp is soos 'n gas. Dink aan ons oorgang van somer na herfs. Denk aan die oorgang van somer na herfs. Ons kry die mistigheid wat hang. As die son uitkom, dan verdwyn daar die mis, as dit warm genoeg word. Maar as dit koud is, dan hang daai mis vir lank. En soos daardie mis verdwyn voor die hitte van die son, so vinnig kan ons lewe verdwyn. Vandag praat ons nog môre reel ons begrafnis. Eendag eet ons potjie kos. Die volgende dag reël ons begrafnis. Dis so kort die lewe is. En daarom is die toekoms nie in my hande nie, maar in die hand van wie een wat lewe bewaar. En daardie verhouding is krities, vir oud en vir jonk. Jong manne wat op rugbyveld in mekaar sak met 'n hartaanval, het gedink hy speel die volgende wedstryd nog. Hy het hierdie een nie eens kla gemaak nie. Waar kom die selfvertroue vandaan? Plus dat jy sê die kruks van hierdie teks die diepte lê in watter sou verhouding want die grootste saak kom van hoofstuk 1 af en in hoofstuk 1 word geleer hoe word gedrag gevorm gedrag word gevorm aan jou denke hoofstuk 1 in Jakobus leer ons dit plaas dit julle sê sê vers 15 as die Here wil in ons lewe as die Here wil in ons lewe enige geloofswereld en sommige noem dit Christelike geloof maar dit is verwyderd van wat die skrif leer is nie Bybelse geloof nie. Is daar 'n standpunt wat sê jy spreek lewe. En dis 'n stelsel word of word of faith van 'n FSA af wat dit sterk propageer. Dis aldeerspek en baie van die geloofs raamwerke wat ek vandag ken. Maar as dit dwaalleer. In in Johannes 1 lees ons in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Sonder om dit niks ontstaan wat ontstaan het nie. In Genesis 1 lees ons in die begin was die wêreld woes en leer. Die Gees van God het op die waters gesweef. En God het gesê: Laat daar lig wees. En daar was lig. En God het deur te praat geskep. God het skepkingsmagtige woord. En net hy. Hy het niks laat hy gebeur. Later kom Jesus En hy sê vir 'n man: "Staan op, vat jou bed en loop." Maar hy kon nie loop nie. Hy het daar na geloop. Jesus kyk vir 'n vrye boom wat nie vrugte dra nie en hy sê: "Verdor." En hy verdor. Jesus is op 'n skuitjie in die see van Galilea. En 'n storm kom op en hy sê: "Disippels, maak hom wakker en sê ons vergaan." en hy sê vir die storm word stil en hy word stil en hulle vra wie is hy dat selfs wind en weer na hom luister vandag is daar mense wat beweer dat jy net genoeg hard genoeg moet glo en dan sê storm word stil nie Bybelse konsep nie. Christus verman aan die klein gelowiges en sê: "Julle kan vir die berge sê: "Val in die see," en hulle sal val, as hulle net glo." Het hulle die berge en die see laat probeer val? Was dit die beginsel van sy woord? Om die natuur in beweging te bring met hulle woord? Nie om te glo dat God God is en dat hy enigiets kan laat gebeur ter wille van sy wil gelees as die dwaalleer wat hoort of faith ek noem die Engelse woord want dis hoe jy hom sal hoor en wat vandag in Afrikaans nog steeds dieselfde taal probeer praat want al hulle boeke is in Afrikaans vertaal al hulle boeke jy sal dit in Afrikaans lees spreek lewe is 'n dwaalleer want as die mens kan sê in die naam van Jesus Christus word lewend Dan kan ons elke dogtertjie soos met jou uiresin laat opstaan. Ons kan in die intensiewe sorgeenheid instap en bed vir bed deur stap en sê: "Staan op, gaan hys toe. Genees van jou kanker. Gaan hys toe." Sal die hospitaal bedryf toemaak. Doen ons Elkeen wat gaan bid by 'n sterfgeval en laat dan moet huil saam met die treurende sal vergaan in moedeloosheid. As die Here sê ons mag dit sê en kan dit sê en dit sal gebeur. Dis nie Bybels nie. Dis nie aan ons gegee nie. Wat vers 15 sê? is aan ons gegee. As die Here wil en ons lewe. Een van daardie hoor op 5 Predikers sê reguit op video. Sy kan nie haar tyd mors deur te sê as die Here wil nie. Sy sal reguit sê in die naam van Jesus word gesond. Geliefdes, die sware woord van Matteus 7 is waar vir sulke predikers wat soveel mislei. Jesus sal op daardie dag vir hulle sê: Ek het julle nie geken nie. Maar maar, maar Here, ons het in die naam duiwels uitgedrywe. Ons het in die naam genees. Ons het gedoen in die naam. Maar nie volgens sy wil nie en nie in 'n verhouding met Christus nie maar uitselfsug en uitselfvoldaanheid het hulle Godheid probeer openbaar en nie 'n verhouding met God nie. En daarom geliefdes wees versigtig nie Afrikaner het 'n lang geskiedenis van woordeskat 'n frase wat hulle ook besig het en nog steeds besig moenie sooi iets sê nie net hoe kom dit oor jou? Dis baie geloof Want wanneer ek sê as ek 'n ding sê gaan dit oor my kom, het ek goddelike mag om dit te laat gebeur. En ek het nie. Wanneer ek erken dat God al die mag in hemel en op aarde het, sal hy enigiets oor my laat kom wat sy wil goedkeur. Hy laat dit toe. Ek moet aanvaar uit 'n doel daarmee. Vir die handeldrywers vri wat selfvoldaan is wat sê môre gaan ek dit of dat doen en nie sê as die Here wil nie en ons lewe nie maak staat op hulle eie krag eie vermoë eie manier die toekoms lê nie in ons hande nie dit lê in die hand van die Here as die Here wil en ons lewe jy sal in die geskrewe taal partykeer die afkon die afkorting raak sien die vier latynse afkorting waarvan die een woord God beteken in die ander een wil. God se wil. Ons sal DV op daardie dag vergadering hou. Dit beteken as die Here wil in ons lewe sal ons dit dan doen. Baie van ons datums van ons beplanninge sluit dit glad nie meer in nie. Die Christelike kerk leef asof daar nog 'n dag sal wees, ongeag of die Here dit wil of nie wil nie. En daarom is dit 'n herstel op ons denke oor 'n nuwe jaar. Die Here weet presies wat ons nodig het nog voordat ons vra. Matteus 6 vers 8. Hy weet ons gaan 'n besige jaar in. Kinders, hy weet julle gaan rondhardloop. Hy weet julle gaan lang ure leer. Hy weet die eksamens gaan dalk baie taai wees. Hy weet ons gaan uitgeput raak. Hy weet dit. Dalk gaan die onderwysers nie so gemaklik wees nie. Daar gaan ons stry te hê met ons juffrou. Daar kan ons met trane by die huis aankom oor die ongemaklikheid van skool. Maar kinders, weet dit, daar is niks wat gaan gebeur wat nie binne die wil van die Here is nie. Ons moet daarna soek, ouers. Ons moet ons kinders help om dit raak te sien. Grootouers, help ouers en kinders om dit raak te sien. Gemeente, laat ons opnuut beplan. Laat ons die jaar aanvat. Maar nie met ons eie krag nie. Laat ons die datums vaspen. Maar laat ons daar sê DV as die Here wil. En ons lewe sal ons dit of dat doen. Want dit is binne sy hand dat ek dit kan doen. Maar sê dankie vir vandag se asem. Môre het ek dalk nie meer. Mag die Here ons hierin lei. Aan hom die eer. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God. Wat 'n voorreg hier om U te kan eer en kan dank en kan loof. Dankie dat ons kan weet dat U Skrif nie gegee is as 'n losstaande saak of 'n bysaak nie. Maar dis 'n saak van eer en heerlikheid. Daarom dank ons U, o Here, en ons prys U naam. En ons vra dat U ons hierdie gesindheid sal gee om te kan dink hieroor. Ons sal nie bestaan as U ons nie die krag gee nie. Daarom Here bid ons vir krag. Ons sal nie ons projekte kan afhandel. Ons besigheid suksesvol kan maak as U dit nie vir ons gee nie. Daarom vra ons Here, gee ons die vermoë om te kan klaarmaak. Stuur alle wat ons besigheid suksesvol moet maak. Help ons Here Om te kan vat soos u wil hê. Nêrens kan enigiets staan as u dit nie reg ophou nie. Daarom bid ons Here vir hoop in hierdie jaar. Ons bid vir sekerheid wat U alleen kan gee vir hierdie jaar. Aan U die eer en die dank in Jesus naam. Amen.